Goeiemôre, ek hoop dit gaan goed met jou. Een van my gunsteling Bybelverse staan in Matteus 5 vers 16 wat sê dat ons lig so moet skyn sodat God verheerlik kan word. Nie onsself nie, maar hy. Daar's hierdie storie wat ek nou al volg vir 'n hele paar weke en dit is my so amazing, want dit gaan oor die ou, sy naam is Jason van Porpel. Ek sê dalk sy van verkeerd. Maar hy het 'n droom gehad. Sy droom was om 'n skateboardplek waar kinders in Uganda kan kom skateboard en kan leer om te skate. Hy wil so graag so 'n ding vir hulle bou. En toe het hy met 'n journey begin op sy eie skateboard wat hy van Uganda af tot in die Kaap wat hy op 'n skateboard ry. En hierdie ou bemoedig soveel mense en inspireer soveel mense om 'n verskil te maak. En vir my gaan dit nie net oor dit wat hy doen nie, maar dit wat ek sien van ons land. As jy nie hiervan weet nie, hy is al 106 dae besig, 5.500 kilometer wat hy gaan voltooi. Julle, dis soos 'n ongelooflik ver dat hy op 'n skateboard gaan. En soos dat hy in klein dorpies inkom hier in Suid-Afrika, gaan die kinders uit hulle skole uit. Daar's mense wat vir hom wag op die highway. Gister het hulle die Hugenote tonnel vir hom toegemaak sodat hy kan deur die Hugenote tonnel kan skaats. Dis amazing wat hierdie ou doen. As jy nie geweet het daarvan nie, gaan kyk net bietjie van sy video's. Maar wat ek sien elke keer as ek van hierdie video's kyk, dan sien ek ons land se hart. En dit is vir my so mooi, want ek sien 'n lig wat skyn. En ek weet daar gebeur slegte goed in ons land ook, maar julle, daar's sulke mooi goed wat in ons land gebeur. As ek sien hoe opgewonde die mense is om hierdie ou te ondersteun, hoe besighede vir hom klere aanry, hoe kinders, die skoolkinders uit laat gaan sodat hulle vir hom kan gaan wag in die pad. Die manier hoe hulle ontvang, die manier hoe besigheidsmanne hom ondersteun. En sy einddoel is om iets in Uganda te doen. En ek wil jou vandag sommer net bemoedig met hierdie storie. Gaan lees oor dit, gaan kyk sy video's, dis amazing. Hy gaan vandag in die Kaap aankom en dan is sy journey klaar. Maar dit wat hy in ons land weer kom create het en kom sien het in hierdie klein dorpies, Worcester en ag Laingsburg, daar's soveel plekke wat die mense net, hulle was net amazing. Hulle het hulle liggies laat skyn en ek wil jou vandag bemoedig, daar waar jy heen vandag gaan, of dit by die skool is of by die werk is of dalk by die huis is, laat skyn jou lig, want dit is deel van jou lig wat hierdie land lig maak. Moenie die negatiewe dinge net heeltyd raak sien nie. Dink aan die positiewe dinge van ons land en jy kan deel wees daarvan. Jy kan deel wees om lig te versprei in Suid-Afrika. Ons het so 'n mooi land met sulke mooi mense. Mag ons aan dit vashou, mag ons aan die Here vashou wat hierdie land vir ons gegee het. En mag jy vandag jou lig so laat skyn, sodat God verheerlik word. Ek hoop jy het 'n lekker dagie.